Iemand het vir my gesê, en ek kan nie onthou wat op hierdie groep was of in 'n individuele gesprek nie, het gesê, die goeie vader het die getalle, die nommers gemaak. En dis wat hy ons gegee het. Alles wat ons verder gedoen het, is mensgeskepte goed, is ons meetkunde het hy nie vir ons gegee nie. Verstaan jy, dit het op 'n ander manier in ons koppe ontstaan, en wat ek gehoor het, wat die persoon gesê het, ek dink dis Belinda wat my gesê het, meetkunde het ontstaan daarin, oog en vanaf praat oor die Pakistanis daar in daai area, toe die mense beginne grond, huise bou, erwe uitsit, ne? En die grond moet beginne opdeel en of plase, en nou is die plaas nie vierkantig nie, so hoe groot is die plaas nie vierkantig is nie, so die meetkunde het uit die helemaal het 'n ander stamontwikkeling gehad as wat maal en deel en optel het. So ons moet gaan kyk wat ek eintlik veel wil sê is Carmen, het lyk het vir my daar's net so 'n handvol kerngoed is soos die blokkies sprei uit soos 'n waaier. Daar klomp ander goede wat jy gaan nodig hê, maar as jy jou blokkies nie in plek is nie, dan kan jy nie dit doen nie, jy kan nie dit doen nie, jy kan nie dit doen nie. Dit lyk my die gesprek lei daarna toe. Ja. Oké. Okay. Frans, jylle, ek gaan nou sê het gesels, ek, as dit net ons is, dan gaan ek nie groot hoa maak om deel en so nie. Ek wil net vir, ek moet vir jylle iets wys, nee, maar dis nou ek. Ek het met 'n nuwe ding beginne, kyk wat maak kas deesdae. Hierdie is olienhout. Nee? So dit is wat ek doen as jylle nie sien wat ek doen nie. Goed, die tweede ding wat ek wil sê is, gister, is daar 'n Pakistani, ek het vir die webwerf opgesit as jylle gaan kyk het, ek weet nie hoe hulle my geïdentificeer nie, hulle het my LinkedIn profiel geweldig gesearch, en hulle kan vir my op dit vertel met wie praat ek in Australië, en wie werk ek hiermee saam, en wie werk daarmee saam, en hulle, ons is besig om te kyk, of kan ons thinking tools vir kinders in Pakistan, en ook vir onderwysers, maar ons moet nog baie praat, en ons mekaar vind, maar een ding wat hy gesê het, is, hy sien samewerking tussen Suid-Afrika en Pakistan, en nou praat hy van hom, en my, sy naam is Shah, wat is sy naam, Shahir of so iets, het ek net gegoog en kyk, wat is die man sy naam, Shahid Nazir, ok, goed, en, ek het ons allerlei besigheidsplanne vir volgende jaar, wat ons nou gaan uitrol, en toe sê hy vir my, Cas, if I need someone in South Africa to contribute, I will talk to you and I will hire your people. Type van was sy woorde gewees. Met ander woorde, dit lyk het vir my, as hulle wiskundige insigte of thinking tools nodig het, dan gaan hulle vir my sê, wie het jy, wat vir ons kan 'n diens lewer. So, dis 'n Pakistani, ek het nog gepraat, en sy website lyk baie kosher en al die goed, he. So, dinge beginne na kant toe te gaan, so dis wat ek nou wil sê. Fransie, hoe gaan het met jou? Die graad 9 is het geskryf, maar ons weet nou nie, ek wil baie keer nie, daar's helder oomblikke, daar's dowwe oomblikke, en daar is kinders waarvan ek nie verwag het, hulle gaan 'n 80 kry nie, wat 'n 80 het, recht. En dan, ja, dit is kindertjies wat net, ek weet nie, hulle het net gevat, en dan, ach, ek het nou my graad afskryf môre, en het ek so my net so'n bietjie die groep oopgemaak, nou gesels ons, en het maak my opgewonde om te sien hoe kinders 'n plan maak, want ek het nou gevra, maar ek antwoord nie die vraag nie, ek wag vir een om dit te antwoord, en dan share ek nou maar die antwoord. So dit is lekker om te sien, want die kinders wat reageer, is nie
die langbeen kinders nie. Dit is die gemiddelde kinders. Dit is, ja, so dit is lekker om te sien. Dit hier is fantastische goeie nuus, want kom ons sit nou die langbeen en die kortbeen een kant. Die feit dat hulle vrymoedigheid het en waag, né? Ja. Wat ek vir jou 'n veer in die hoed gee, want jy het hulle daar gekry. En ek en Carmen praat heeltyd daaroor. Ons is so, ons maak die kinders so bang met wiskunde en ek dink sy gebraad vir ons iets sê daarvan en verbouereer dat hulle nie hulle monde wil oopmaak nie. En ek dink hierdie is 'n verskriklike belangrike ding om kinders te kry om bereid te wees om te praat en te waag en te foute te maak en die swarthoed uit te haal en nie te bekommer dat die swarthoed in 'n rooi hoed gaan ontaard nie. Baie goeie nuus, mooi, baie dankie Fransie. Dieselfde met jou, wat bring jy vir ons tafel toe? Kas toi WhatsApp wat ek veel gestuur het, van die kind wat so goed gedoen het, hy het met 22 of 20% opgekom. 44 tot 66, ja. Ja, maar weet jy wat was vir my great van dit alles is, die tutor wat ek gementor het, het as kind thinking tools gedoen in haar matriekjaar. En as ekstra inkomste begin sy toe nou om ekstra wiskunde klasse te tutor. En sy kontak my en vra, maar sy kan hierdie onthou en sy kan dit, en ons het bietjie van sy goed geanalyseer om te kyk waar hy sy foute gemaak, want sy het letterlik net 4 dae gehad, 'n ure dag met hom voordat hy moes skryf. En hoe hy so drasties in so kort tydjie met thinking tools kon oor die weg kom, dat dit het haar soveel selfvertroue gegee om te waag, dat ek was heel verstom oor die eindresultaat van waar sy amper moedeloos was, sy het nie genoeg tyd met hom nie. En in 4 dae was daar 22% verskil. Ja, sê vir my, het sy by jou wiskunde matriek thinking tools gedoen? Nee, Kas, sy het dit by jou gedoen. O, wie sy? Nadia Leroux was sy toe, sy is nou al getroud. Dit was hier 2016, ja. Ja, dan moet ek al oud, sê sy moet bietjie met my praat, sal jy? Ja, ek sal so maak. Want ek moet haar WhatsApp nommer iewers hê. Weet jy, ek is hier op 'n plaaslike radiostasie wat miskien moet ek die storie voorbegin. Hier's 'n dokter Hannetjie Kasselman op my Facebook groep. Sy was by gokke gewees, en sy was by onderwysersopleiding college toe ook iewesterre dosent gewees, en sy probeer my oral inkry by ATKV en hier en daar en toe het sy my nou by iemand in wat so plaaslike radiostasie hier het, en toe kom jou WhatsApp nou net betyds om dit nou daar te lees, maar wat vir my opgeval het in die ou wat die radiostasie het, hy dryf ontwikkeling. So nou wil ek vir jou die veer in die hoed gee, toe ek vir hulle sê, sien julle wat staan hier geskrywe? Isel sê, sy mentor hierdie tutor. Met ander woorde, niemand het gekom waar hulle moet wees nie, en sy is besig om hierdie tutor te skool, te mentor, en dit is 'n fantastiese ding daai wat jy doen, en dit wil ek nou by sê, behalwe die feit dat die kind se punte so verskriklik opgegaan het. Goed, jouself baie dankie daarvoor. Carmen, jy het vir my prentjies gestuur, kan jy share net jy goede, of moet ek dit hierdie kant share om vir dit te wys dat ons dit bespreek? Ek dink is makliker as jy share, ek het nou nie, ek het daai nou op my foon, ek het net op my laptop. Okay, alright.
Hier het sy vir ons hierdie gegee, dis die eerste ene. So praat ons daar deur asseblief. Ja, kan ek niet of jy excuse, Carmen? Jammer, Carmen. Excuse, ek wil net vir jou sê, die eerste keer toe ek jou prentjie sien op WhatsApp, toe laat ek my baie dink aan, ek weet nie of jy jare terug kan onthou, daai mind master speletjie wat die mens gehad het. Dan moes jy die kolletjies op die regte plekke sit en dan het hy 'n antwoordblok aan die onderkant gehad, maar elke keer kon jy net een ding verander om daarby uit te kom. So dit het my nou nogal baie aan dit laat dink. Ja, ek dink ek het hom ooit gesien nie. Okay. Maar hierdie is iets wat, dit is nou oor see verskriklik nou, as jy een site oopmaak, want hy die goed, hulle noem het exploding dots. So sy beginsel werk, dat jy kan nou self kies en sê, elke boksie mag bijvoorbeeld 2 kolletjies vat. Dan as, hulle doen het nou vreselijk met animaties en goed, so dan kan jy nou hierdie verskriklike fancy goedjies, dan ontplof die kolletjies en dan lyk het nou vir die kinders vreselijk oulik. Maar die boksie mag net 2 kolletjies vat. Jy moet van regs af vol maak, en sodra die boksie vol is, dan gaan hulle nou ontplof, en dan word hulle nou die volgende enetjie. Of jy kan nou bijvoorbeeld sê, elke boksie kan 3 kolletjies vat, dan as hy nou ontplof, dan word hy nou die volgende kolletjie, moet nou na die volgende kant toeskuif. Wat bedoel jy, skies toch, wat bedoel jy met om plof, as ek nou hierdie ene hier so vat, as hy nou plof, word hy dan 2, dan kyk, hy nou net enetjie, so hy mag nou enetjie wees. Dan kan ek 2, so hy gaan nou niks doen nie, daar is net enetjie, so hy is reg. Nou tik die 2 in, het ek 2 kolletjies. Ja. Nou sit ek 'n derde kolletjie in, so daar is nou tussen 2 en 3, is nou so'n stapie wat mens nou kan teken en goed. As ek nou derde kolletjie insit, dan sal nou 3 kolletjies, nou mag die 3 kolletjies wees nie. So hulle ontplof nou, en dan word het nou 1 kolletjie wat in die tweede blokkie is. Wacht, het is een bykie met ander woorde, hierdie 3 ontplof en hy word daar en daar een sy waarde is dan 3, is hoor ek jou reg, sy waarde is dan 3. Ja. Okay. Dan sit ek nou weer 'n kolletjie van links by, so gaan nou eers enetjie by sit, kan nog enetjie by sit, sodra hy nou weer 3 is, dan vervang ek die 3 nou weer met 1 kolletjie meer na links toe. Okay, so wag ons stadig nou so, is hierdie nou so waar 3 het en jy gooi nog ene by, dan is daar nou 4, 'n waarde van 4 in, stemme, hoor ek jou reg? Ja, daar mag nooit meer as 2 wees, sodra daar meer as 2 is, ja, dan ontplof hy. De waarde 2 of kolletjie 2? 2 kolletjies. So elke boksie mag net 2 kolletjies. So is ek nou op die verkeerde route om waardes aan die kolletjies toe te ken? Op die lange duur kom het daar nie, want dis het ek gesê, dit kom op binêre getalle uit. So, daar is nou met eksponente en goed, die kolletjies het 'n waarde. Maar as hulle dit nou vir laerskool gebruik, hulle het ons nou nog eksponente gedoen. Ja, dan is ons nou, okay, goed, ek hoor hulle moet nou letterlik net kolletjies uit. Okay, alright, okay. Maar eintlik, hoekom ek het nou opgesit het, is dit klink nou so maklik. As ek nou vir 'n kind sê, wat is 3 plus 3 of 2 plus 6 of wat ook al. Maar as een mens nou die systeem indink, en nou kyk soos wat ek nou gesit het daar bijvoorbeeld, hoe sal 6 lyk? Dit vat nog... Ek deel hom gauw. Ja. Al dink, ek het nou op 'n stadium 'n uur lank in 'n webinar gesit oor dit, gaan nie die antwoord uit, en is eintlik laerskool word. Excuse toch Carmen, jou internet het gedip, ek het jou eerste sin nie gehoor, voordat jy oor iets oor die uurlange webinar gepraat het, ek het nie daai sin gehoor nie. Ek sê, as mens nou kyk, as jy nou vraag met antwoord oor hierdie goed,
Hoe dit nou skielik mense selfvertroue aantas. Soos ek nou vra hoe sal 6 lyk? In daai patroon, as mense nou die patroon sou volg. Of as ek 'n prentjie gee soos wat ek daar, jy kan nou of vra wat se getal stel het voor, of jy kan vra hoe lyk dit as jy verdubbel, want jy kan nou nie net verdubbel en sê 4 kolletjies in elkeen nie, want dan mag ons nou net 2 kolletjies in. En dan moet 'n mens nou vreeslik dink. Dit raak nogal ingewikkeld. Skielik dan vat dit jou hele wiskunde selfvertroue weg. Ek weet nie of julle Okay, laat ek nou net sien of ek die probleem te antwoord. Die probleem te mis, dit verstaan ek dink nie so nie. Okay, goed. So hierdie ene, want jy hou aan om 'n vraag te vra wat vir my obvious beantwoord is. As ek daai twee bymekaar tel, het ek 2. As ek daai twee bymekaar tel, het ek 2. So as ek nog 2 daarin sit, dan ek mos nou 6. Nee. Want die boksie, elke boksie naar die linkerkant toe, sy waarde is nie meer 1. So die boksie aan die rechterkant sy waarde is 1, maar die boksie aan die linkerkant sy waarde is eintlik dan nou 3. 3. Ek hoor wat jy sê. Okay. So met ander woorde, as jy 6 vra, dan dit gaan nie 6 kolletjies wees. So Carmen, gaan 6 dan net 2 kolletjies wees in die tweede blokkie van regs af. Ja. Ja. Dit is amper asof het makkelijker is as jy vir my getalle gee as kolletjies. Ja, dit is. Maar ek dink dis, want dis wat ek, ja. Dis soos getalpatrone. Ja. Jy moet om nog steeds die patroon kan raak sien, maar o my tyd is moeiliker met kolletjies. Dis moeilik, nee? Dit is, ek en my dogter het, nou dis sy wat so goed doen in wiskunde, ons het gesit met hierdie goed, en toe dink ons, nee, genade, ek het nou skielik respek vir graad 1 kind, want die ding is net ons verstaan wat 16 beteken bijvoorbeeld, van die 1 en die 6. Maar hulle verstaan nie dit. Dit is, daai klaarskoolkinders weet nie wat beteken een 1 en een 6. Een 1 en een 6 is 7. Hoe wil ons nou sê, dit is 16? En hierdie kolletjies laat, as jy dit nou opwerk, dan vertel het, is het makkelijk. En dan nou, as jy nou, sê nou, jy moet verdubbel, dis nou nog makkelijk, maal met 10, maar die 10 moet nou in kolletjies wees. Nader aan as mens so door mekaar, dat jy het nie een clue waar jy is. So met ander woorde, die derde blokkie. Dis ook om het vir my so belangrik. Hallo, ek het ook nie internet, my net ook nou gedip, of sy dip. Kan jy my hoor, Isel? Ja, kan jy hoor. Ok, ek dink ons net vir haar kans gee om by te kom. Sê vir my, verstaan, ek het nou reg, dat 6 is beteken net 2 kolletjies in die tweede blokkie van links af, en die ander kolletjies is hulle dan nie daar nie. Nee, is van rechts af, is dit nie, Kas? Kom maar rust ook by. Sê bykie weer, hoe sê jy, Isel? Is 2 kolletjies in die tweede blok van rechts af. Is dit 6? Ja. Is daai 6? Dis reg. Ok, so, sien. In haar prentjie is dit dan, is daar actually een waarde van 8, as jy die eerste 2 bytel. Ja, ek sien dit, ja, dis hoe ek het net nou gesien het, toe ek waardes toegeken het, ja, ja. Maar ek weet nog nie hoe om te verdubbel nie. My eerste reaksie is,
die derde blokje van rechts af is dan sien, ek wil nog steeds een woorde koppel. Die derde blokje gaan dan as jy een by sit, dan word hy is dit dan 9. Een kolletjie is daar 3. Ja, maar nou net cheap in het met exponente uitwerk, want dan is het baie makkelijk. Ja, jy sien, dis wat ons hier so sit en doen. Ja, nee, moet nie daai kant toe gaan, want dis makkelijk. Daai 9 sê my julle cheap. Jy sien, Ezel, ons verstaan die antwoord, maar ek denk nie, ons verstaan die probleem, nie, ons verstaan nie die som, nie. Nee, en weet julle wat, nee, eindelijk moet ons hierdie ding, ons sit hier so, hallo Marista, waar is jy, ons moet hierdie ding, en ja, waar is my pad, ons moet hierdie ding in een tree map, uitsê, en sê, wat sien jy? Ons gaat nie lig hier kry, ek en ek nie tenminste. Ek net hierdie dingetjie van my kry. Yes, Carmen, jylle gooi my in diep goede, jylle weet ons wat is my wiskunde, nee. Ok, goed. Kom, ek het gegooi hierdie ding van my oopmaak, waar is hy nou? Hy het nog aan hierdie ding getorring, so ek het laas nog nie lekker rondom gewerk, nie. Ek dink ek het hom. Ja, jy moet die heel tyd van links af begin. Carmen, is ek reg dat ek nie ewe skielik net in die tweede blokkie van rechts af kan bysit nie. Ek moet in die eerste blokkie eers bysit, laat hy spring na die tweede blokkie toe. Ja, ja. So begin altyd voet van die eerste blokkie van links af, ach, van rechts af. Van rechts af, ja. Daar kom nou reg geteken, ja. Ok, hy het ons so gelijk, ok. So kom ons kyk nou op die tree map. Sal ek van, die ding is wat jy nou ook hier so doen, Carmen. Weet jy, Carmen, hoekom skryf die jode van rechts na links. Ok. Dit is omdat hulle van Moses' tyd af, nee, met die buitel die woorde gekap het op 'n klip. En as jy kap met 'n klip, dan werk jy hierdie kant toe. Ja. Ok, goed. Nou, jy kom nou met die joodse skryfmethode hierso, want ek lees om van die ander kant af, so ek vraag nou ook vir jou, want as ek nou sê wat ek sien, nou moet ek even skielik met my tree map, begin ek van die linkerkant af, en nou dwing jy my in 'n ongemakzone, om vir my te sê, ek moet eers sê wat sien ek hierso, sien jy? Dit laat my ongemaklik voel. Ja, ek dink dit laat ons verstaan hoe voel ek raad eentjie. Ok, goed, kom ons gaan so, kom ons maak nou so, en ek skryf daar so, en ek cheat nou, en ek sê, dis nou 2, is ek reg? Ok, dan gaan ek in die tweede ene in, en daar is 2, nou moet ek, is ek reg, is ek, wat skryf ek nou hieronder? Nou probeer om doen sonder om na getalle toe te werk, want dis die ding dat die oomblik soos mens getalle toe werk, en maak het makkelijk. Ok, Ezel, wat, ok, Ezel, goed, so wat moet ek nou, maar jy sien, jy is onbillik teenoor my, want jy vraag vir my wat is 6, ja. Jy vraag vir my wat is 6, en doen nie my, o, dit is jy by die 6 hier nog, ja. Ja, dis die 6, ek probeer hy 6 ene uitwerk. Ja, ek toch gees by die verdubbel ene, ja. Nee, ek is nou die 6 om by die 9 hier so uit. Ja, as jy die 6 wil doen, vat hom as 'n leë
Want kyk, daai een gaan die 6 voorstel. So vat eers een lee eenetjie, ek wil eers by die verdubbel een, die tweede ene. Ja, maar, so vat ek het, wacht, ek het gegeven vir jou sê, waar is ek nou hier so, dat ek net gegeven daar kom, hierdie juffrou praat my nou vanavond in die hoek en hier so, waar is my so? Ok, ek is by hierdie ene. Ek is ooit daar, daar het verdubbel, ek het dit nou so'n bykie gemis, ok, ja, maar ek het om nou so'n bykie gemis, so laat ek nou net eens hierdie ene vir my die graad 1 ene doen, dan kan ons die graad 2 ene doen, so hierdie twee kolletjies is dan wat? Izelle, help my, wat dit is? Dit is raak, dit is die 2, ja. Die twee kolletjies in die tweede blokkie, ignoreer hulle net eers, en denk nou, wat gaan hy doen, as mens nou 1 bytel, hoe gaan hy nou werk? Dan gaan hy ontplof, en dan gaan 2 in hierdie ene in. Nee, daar gaan nie, daar gaan net 1 in. Oor, dan gaan net 1 in. Ja, 2 kolletjies ontplof, en word het 1 netjie. Ok. So, wat sê julle nou vir my, is daai 6? Kas, kan ek voorstel, as jy die eerste blokkie, kom ons begin heel van vooraf, nie? Ok, kom ek vir jy uit? Maak net die... So? Jo, dan trek ons die eerste blokkie. Haal net die 2 kies in die tweede blok ook uit, want dit is wat ons nou door mekaar maak. Ja, daar is hy. Alright. Ja, so daar was 2, daar was jy nog reg. Ok, so daar het ek nou 2, ne? Die 2. Dis reg. Goed. Die oomblik as ons daar derde een by sit, dan kry ons in die tweede blokkie, net 1 kolletjie. Daarmee stem ek saam. Ok, maar dit beteken dan, Carmen, as ek reg is, my eerste blokkie moet nou weer leeg wees. Hy moet nou weer leeg wees, ja, hy het nou ontplof. Ja, dankie, nou, knoufers begin kas verstaan, nou is daai en is kan, ja. En daai en sy waarde is 3. Ja. Dis reg. Alright, ok. Maar nou sit ek weer in my eerste blokkie, sit ek weer 2, en die oomblik as ek die derde enetjie by sit, dan word my tweede blokkie nog 'n kolletjie by. En my eerste blokkie word weer leeg. Ja, dis reg. Okay, maar nou, okay. As ek weer is, dan... Ja, goed. Ja, twee kolletjies in my eerste blokkie het. En ek sit die derde een by, dan word daar 3 kolletjies in my tweede blokkie. Maar hy kan nie. Hy kan nie, hy gaan ontplof. By, en dan vat ons hom verder. Okay. Hy gaan ontplof dat in my derde blokkie 1 is. En blokkie 1 en 2 gaan leeg wees. Ja. Ek is met jou. So nou herhaal die proses weer tot ek my tweede blokkie vol het, dat hy weer kan ontplof en oorgaan in my derde blokkie. Ja, nie, jy is recht met patroon dan. Ok, but what is the moral of the story? Die moral van die story is, so ingewikkeld is wat het nou vir ons is. Dit is so getalbegrip vir die graad 1, 2, 3 laerskoolkind. En ons eerste reaksie is, ons soek nou 'n kortpad. So is daar nie iets maklikers nie. En julle het uitgekom net nou by die 9, so ek neem aan julle die pad gesien, hoe kan jy by die 9 uitkom. So nou gaan die onderwijzer, nou sê hulle nie, wat is te moeilik vir die kinders? Kom ons leer hulle 'n rympie. Nou gee hulle vir die kind ergens 'n reseppie,
En die kind kan die antwoord kry, maar hy het nog steeds nie die konsep agter. Hy het nie daai getal begrip. Carmen, kan ek daar inkom en sê dat ons wat groter wiskunde begrip het, soek die kort pad en spring naar die 9 toe. Maar jou graad 1 wat met die kolletjie werk, het nie daai agtergrondkennis om te spring na 9 toe nie. En dan met die kind amper 'n bladsy vol leeblokkie rye kry, waar hy letterlik die patroon uitteken, soos wat ons nou uitgevee het, en elke ding moet in plaas van dat hy uitvee, hy moet elke rykie soos 'n tikmasjien onder dit uitteken, totdat hy die patroon later gaan raak sien, dat het amper lyk soos kasse kruisie steek se voorkant. Terwyl ons weet hoeveel werk aan die agterkant is, maar die kind gaan net die kolletjie patroon later kan raak sien en hoe ek elke keer een bysit, hulle kan hom miskien met 'n ander kleur bysit om te sien hy kom by dat hy ontplof na die tweede blokkie toe. Ja, die waar die probleem met die laaste fase is, ek stem 100% saam mee, dis hoe ek met my kinders ook met getalpatrone maak. Ek geef hulle klomp, soek het, kyk wat gebeur, geef my die antwoord, want dan skielik is dit nou nie meer so erg as jy het self uitgeskryf. Maar die van ons wat nou gesit het en geluister het, hoe het julle twee dit nou geteken, gaan dit nie self kan gaan doen. En ek dink dis wat ons met die kinders doen, is ons praat, iemand skryf het op die bord, een van die kinders help, maar die res volg, hulle knik hulle koppe, maar dan het hulle ook nou nie daai goed nie. Eindelijk waar ek nou van die af uitkom by getalle, is dat ons nou die reels verander, en elke blokkie vat 9, dan soos by ons getalle stelsel. So, ek tel 1, 2, 3 tot by 9, en dan na 9, dan kan nou maar sê ontplof, dan word het nou 1 in die tweede blokkie. Dan is die oordrag van jou 1 na 100 en dood jou plek. Dan gaan jy weer tot by 99 en dan ontplof die 2 9's weer, dan word het nou weer 100. So eintlik is ons getallestelsel dit, maar met ons nou so baie met hom gewerk het, is dit nie vir ons snaaks om te sê dit plus dit is dit nie. Maar vir die kinders is dit nou iets baie vreemd. En dis waar ek sien gedurig mense vra oor hierdie opbreekmetodes, hoekom, want ons wil die kolommetode doen, het was soveel makliker. Daai storie van ek leen of ek dra oor. Nou dit maak nie konkreet sin enigszins. Selfs die konsep van die kolletjies ontplof, is ook om ek gesê het, gister toe van het gepraat het. Dis vir my nog steeds abstrak. Dit is hoe ontplof kolletjies, as ek 3 balle in 'n boks gooi, dan ontplof hulle, dit klink ook maar soos 'n storiekie. Dit maak baie meer sin as jy dit gaan uitteken en jy werk met daai konkrete, daai boublokkies wat hulle het. Dit is hoe 1 lyk, dit is hoe 10 lyk, ek vervang 10 los blokkies met 10 vaste blokkies, dan kan hulle dit sien, dis nou waar ons by die oppervlaktes uitkom. So in plaas van nou 10 blokkies, wat nou net los is, kan ek nou mooi reghoekie teken met sy 10 blokkies. 20 gaan ek voorstel is 'n reghoekie met 10 blokkies en 2, en dis hoekom ek hom as 2 0 skryf. Weet jy wat het ek agtergekom, Carmen, met die kleintjies, wanneer ons met daai Unifix blokkies werk, en ons maak 'n groepie van 10, en ons sê dis 1 hele, dan dis asof die kind net nog kan aanlas, en daar's nie 'n eenheid nie. Wat ek gedoen het is, jy kry hierdie ziffer sweeties, en dan het ons 10 sweeties in 'n pakkie, en jy kan hom toedraai. En dit het nou nogal 'n groot ding vir die kinders gedoen, want hulle kon die 10 ene by mekaar sit, en hom toemaak,
en nou is het een tien, wat eindelijk een tien is. Ja. Yeah. En toe kon hulle, selfs wanneer hulle toe nou moet ontbind, om een aftrek te kan doen, moet hulle die pakkie lekker goed oopmaak. Ja. Yeah. Om uit te haal. En dit het vir die kinders een aha oomlik gegee, omdat hulle prakties iets kon in mekaar pak, en ook weer uit mekaar uithaal, wat die eenheid is. Want die Unifix blokkies is, ek hou net aan pak, as die kleren nie verskil nie, het ek nie gesê, dit is een tienen, of een, jy hoor wat ek probeer sê. Ja. Ek wil twee dinge sê, Marista, ek dink ek het een Christian ervaring hier gehad van mense wat oor my kop praat en dinge is net, en jy weet dat Christian het baie potentiaal, nee. Goed, die tweede ding wat ek wil sê is, ek wonder altyd, ek praat myself, jy hoef vir my te luister, hoekom doen ek dinge, en dan, ach, as ek terugkyk, dan sien ek, hoekom doen ek dinge. Iselle, en het is jy wat gesê het, weet nie so gesê, as hulle dit nie self gedoen het, en dan verstaan het, is jy Carmen gewees, nee, as hulle dit nie self gedoen het, nee. En, die feit weet, hoekom wys ek nou vandag vir julle, maar is dat jy was nou nie hier gewees nie, dit is wat ek nou vandag gedraai het uit Orlienhout uit, nee. Nou, ek het oor hierdie ding, ek het dit wat julle gesien het terug raak gesien, toe post ek iets, maar ek weet die mense lees helfte van my goed en nie, het ek precies oor hierdie ding gepraat. Ek het gegaan na auto hier in Pretoria, wat klasse gee om hierdie goede te draai. En ek het so ander oomie daar gestaan en vir Charlie het verduidelik en ons het 1 miljoen vrae gevra. En toen moes ek nou so paar gereedschapstukkies bring en nou is ek hier in my garage, ek het 'n draaibank. En nou moet Kas hierdie ding doen. Nou besef jy, hy begin as 1 stuk hout wat jy 'n gat in boor. En dan saag jy hom, jy kry hom net lekker rond, nee? En dan sny jy hier een gedeelte uit, hier tussen in was een gedeelte gewees, as jy nou kyk na die grein, as ek nou vir julle mooi wys hierso, wat ek probeer nou vir julle die gevoel gee wat ek net nou gehad het, nee? Kan julle sien hierso, is daar hulle behoorte patroon te vorm, maar daar is een stuk hout uit die, so kan julle sien, wat daar is al gevorm het. Nou verstaan julle wat gaan nou, ek verstaan hoe julle nou voel, oor al die goede, want ek voel soos Carmen my laat voel, het wil ek julle voel. Ok, so ek moes nou hier een stuk uitgedraai het, nee, hier het een stukje hout gewees, goed. Toe hy nou uit is, toe sit ek nou met hierdie gedeelte, hierdie onderste gedeelte, hierdie ene. Nou moet ek een gat deurboor, plus hier met een casing hier, een plek hierin kom, so dik en so dun, en dan hierin, en dan sit jy, en dan hier moet nog een gat inkom, maar die hele tyd in die ding binnen jou draaibank wees, en dan is hy so, dan klamp jy hom so vast, die 2 helftes, en dan shape jy hom, soos wat hy hier so lyk, so hierdie ding moet gewring wees, en dan uiteindelik, ek wil nie verder met julle gaan nie, maar kan julle sien, dit het my 13 meulens gevat, voordat hy perfect gewerk het, want jy kry so een mechanisme, hy is so groot, en dan as ek klaar is, ek maak die mooiste ding, en dan sny ek om in die helfte, so dat ek my mechanisme kan inpas, sien ek, o, frek, ek het hier te gauw afgesny, want hier is een gedeelte wat nou weer hier aankom, wat jy nou in een klamp moet sit, klomp dinge, en dan, so ek het 11 gemaakt, 11, 13 gemaakt, wat nou boude en blaaie daar lê, maar nou kan ek om toe oomaak, en ek het hierdie ding, ek het selfs die post, die video van die oukie wat my gewys het, en weet jy wat, ek het die klas gehad,
en ek was nie bekwaam om hierdie ding te doen. Het my 2 weke gevat. Nou Carmen, dit is wat ek nou vanavond hier uithaal. Ons en wat Izel gesê het, en ek hoop ek het julle nou lekker ongemaklik laat voel hier so met hierdie ding. dat ons met ons kinders die ware Jakob ervaring gee, dit help nie, ons staan voor en ons beduie vir hulle hierdie goedjies, die sweeties nie, as hulle dit nie self inpak en daarby uitkom nie. Is dit nie hulle sinne nie en hulle is aangewese op resepte. Dit is wat ek uithaal hier, so praat met my. Ek dink die eerste ding wat ek uithaal uit hierdie ervaring is dat ek dink Carmen of Cas het gesê van een ou praat en die ander volg nie. En hoop om iewers op te vang. En het is so amper asof jy elke kind in sy eie kartonboksie wil sit en sê klim in hierdie boksie en sit en speel totdat jy dit het. En moet nie vir die maaikie links kyk en moet nie vir die maaikie rechts kyk nie, dat hulle daai self ervaring het. Maar ons weet ook die waarde van peer learning, ek weet nou nie wat sy Afrikaans van dit. So, daar is so een balans wat die mens moet hee, so dat elkeen sy aha oomblik het. Jy is so reg, want weet jy wat, nee? Ek is ons nou gelukkig met 'n vrou getroud, wat ek nou toe kan gaan, as ek vraag, net, kan jy nou sien wat het ek hier gedoen? Kan jy sien hoe kwaad is ek myself? Eers weet jy hoe dom was ek hier gewees, nee? So ek het self my peer learning geskep, verstaan jy, om met haar te praat en het deur te sit en sê, o ja, terwijl ek nou met jou praat, ek sien nou wat moet ek doen, hoop, so gaat ek weer terug, net maar dan pitch ek weer. So ja, peer learning is geweldig belangrik om jou gedagtes te toets, om jou inner speech, ander eense inner speech te hoor, ja, dis wat ek wil sê, baie belangrik. Marista. Oom, ek het nou so 'n bietjie laat ingekom, so ek is nie heeltemal by gewees nie, so hierdie graad 1 somme was vir my nou somme moeilik gewees vanaand, dat ons van daai kant af moet werk, maar wat vir my nou interessant is, is om vir die kinders daai ene te verduidelik van die, wat dan 9 oor gaan na die 10 toe. Ek het nog nooit so daaraan gedink, dat hy daai ontplof maak nie. Ek gee nou vir graad 6 en 7 skool, maar ek kan dink dat dit nou nogal 'n oulike manier is om vir die kleintjies dit te verduidelik. En vir alles, die mens nou begin praat oor getalpatrone ook, wat dan oorgaan na die volgende een toe. Ja, dit was nou vir my baie interessant. Ek het ook nou vanaand so 'n bietjie iets anders te geleer. Ek wil so vra nou dat Marista dit sê. Sê ek dit nou reg, Carmen? Want ek het ons nou die voordeel om nie die wiskundige te wees nie. As ek 9 het, en ek gooi 1 by, dan ontplof hy, en hy word 1, en daar waar die 9 was, is nou niks. Ja, dis hoe jy met daai systeem gaan wys. Maar konkreet gaan dit nou meer sin maak, ek, soos met die lekkers wat jy self gesê het. As ja, ek 9 ja, lekkertjies, los lekkertjies, ek sit enetjie by, dan word dit 'n pakkie van 10. Maar ek dink wat so iets gaan wys is dat 'n pakkie lekkers en 1 lekker is nie dieselfde. Alhoewel het al 2 1 is. Ja, sien, dis waar die probleem inkom. Al 2 is 1, maar dis nie dieselfde nie. Ek gaan nie gelukkig wees om 1 lekkertjie te ruil en of 'n pakkie lekkertjies te ruil van 10 vir 1 lekker. Maar as 'n mens kinders vang, as 'n mens nou verder gaan en jy gaan na graad 4 en graad 5 toe, dan gaan die kinders amper breuke ook beter verstaan, want in daai hele pakkie is daar 10 sweeties en dit is dan 'n hele, 1 hele. En dan kan jy sê, maar daai hele bestaan uit 10 deeltjies en dan is dit 'n 10de en 'n 2 tiendes en die helfte van daai ene is dan 5 tiendes. En dan gaan so hierdie hele konsep kan 'n mens dan verder vat na breuke toe ook. Fantasties. Ja, ja.
Jees, weet jy, wonder die kinders sikkel met wiskunde nie, hè? Wat? Dit is ons... hoe hulle sikkel met dit, want ons spring net, dis mos nou maar hoe dit moet wees, leer hulle kort baiekie, doen dit vir hulle, en hulle verstaan nie, hulle kan nie daai concept kry van wat beteken half. Dis waar hulle verlore raak, en as hulle nou met 'n half deur mekaar raak, en sê 'n half plus 'n derde is 'n vyfde, dan hoe gaan jy nou met X en Y, en dan moet hulle nou begin faktoriseer en grafieke trek, en hulle is net heel verlore. Weet jy wat wil ek by sê, Carmen, en dis wat vir my baie frustrerend is, maar weer dis met die agtergrondkennis van iemand wat baie wiskunde het, teenoor 'n groot eentjie wat geen agtergrondkennis het nie, is dat ons leer kinders deur hulle te herprogrammeer. En ek weet nie om dit beter uit te druk nie, hier is my voorbeeld. Wanneer ons byvoorbeeld aftrek doen in graad 1, tot en met graad 3, actually eintlik tot en met graad 6, het ons nie 'n negatiewe konsep nie. Jy kan nie aftrek as jy niks het nie. Verstaan? En dit maak dit ewe skielik in graad 7 herprogrammeer ons hulle denke, nou is daar minusgetalle. En ek ervaar baie sulke herprogrammeer situasies waar ons in graad 1, 2 en 3 net 'n koek opdeel of 'n pizza, en ons 'n half is die helfte van 1. Maar ons kom nie by die pakkie, is daar 10 stukkies in, die lekker goed pakkie, en die helfte is 5. Verstaan? So nou moet ons weer die kind herprogrammeer. So ek weet nie hoe om daai herprogrammeer uit te skakel. Een van die voorbeelde wat ek het, wat ons wiskundig is dit reg, maar in 7, 8 en 9 is dit 'n probleem. Wanneer ons by graad 4, 5 en 6 breuke doen, dan is een van die letterlik metodes wat vir die kinders geleer word, is jy kan jou heelgetalle apart by mekaar tel, en dan doen jy jou breuke som. Nou ek het nou al daar gekom en vir die ouens gesê, jy doen glad nie eers, ons weet nie eers dis moontlik nie. Want die herprogrammering kom weer in 7, 8 en 9, waar ons dan actually eers jou heelgetal moet inherlei, want jou X en Y waardes maak het onmoontlik om jou heelgetalle apart eers by te tel. En nou het ons 'n weer herprogrammering, want die kind is so gewoond aan, en dan praat ek van hulle leer wiskunde habits. Ek kan my heelgetalle by mekaar tel, en nou kom hulle en hulle sukkel met herleiding in 7, 8 en 9, intussen moes ons net in 4, 5 en 6 herleiding klaar geleer het. Ek dink daai gaan baie oor hoe goed verstaan hulle, want in baie opsigte is het makliker om heelgetalle by mekaar te tel, want sê nou maar ek het 1,5 pakkie lekkers, en ek het nog 2,5 pakkies lekkers, dan gaan ek mos nou sê, ek het 1 pakkie en nog 2 pakkies, ek het 3 pakkies, en die 2,5 pakkies gaan ek my nog 1 gee, so ek het 4 pakkies. Dan is dit nou baie makliker, as wat ek daai nou om sou skakel na onegte breuke toe. Maar nou is dit nou nie so makklik, plus is nog redelik makklik, maar dit is nou nie so makklik as ek sê, ek het 10,5 pakkies, en ek het wel 3 en sê nou maar 4 vyftes weggeen. Dan werk het nou nie meer. Maar nou, as ons nou met hulle na graad 8, 9 en 10 toe gaan, en hulle het sê nou maar 2x plus 3, wat hulle by sê nou maar 4x plus 7 tel, dan gaan ons mos nou weer sê, ek tel die 2x en die 4x by mekaar. So ek dink, solank hulle verstaan, wat is dit waarmee hulle werk, dan begin daai half al vir my die soortgelyke terme, ek kan
diezelfde ding bij elkaar tel, maar ik kan niet zeggen 2x plus 3y is 5, een of ander iets. So ek dink daar moet mens meer kyk, laat jy verstaan, as jy rarig naar die methode kyk. En het is my ook lekker te sien, wanneer werk die methode. Ek wil ook net gauw iets sê, daar is nou genoem van die negatieve getalle, maar een van die grootste probleme, denk ek, wat meeste van die onderwijsers maak, is, hulle sit altyd een getallelijn in hulle klaskamers op, maar die getallelijn begin by 0. En eindelijk moet jy die negatieve getalle ook wys. Jou hele getallestelsel 0 is in die middel. So jy het positieve getalle wat van 0 na 1 en op is, en dan die negatieve getalle minus 1, minus 2, minus 3. En ek denk, as die kinders dit nie van klein tyd eindelijk af kan sien en verstaan nie, dan sukkel hulle baie, baie meer graad 7 daarmee. En as een mens mooi denk daaraan, dan kry kleinkies eindelijk ook met dit te doen, want vandag is het baie koud, is vandag minus 1 grade in Pretoria, of wat ook al, en hulle sê, maar kyk, dit is eindelijk op 'n thermometer, so dat hulle die concept kan sien van negatieve getalle van een baie kleiner ouderdom, so dat as hulle in graad 7 kom, dat hulle dit verstaan. Ja, ek denk die groot fout wat mens maak is om vir hulle te sê, ek kan nie 4 van 3 aftrek. Die onderwijzer moet nooit dit vir hulle sê. Of ek kan nie die vierkantswortel van minus 9 vat nie, want alhoewel my calculator sê, Erik, die mense wat met rekenaars werk het, hulle sê dit om na I toe en dan gaan hulle sê hulle afdeling van wiskunde. Ek denk mens moet net versigtig wees om vir hulle te sê, dis nie daar nie. Hulle hoef altyd, denk ek, alles te sien nie, want die wêreld is baie, hulle gaan nie, die graad 1-kies gaan ons maar nie tot 10 tel, maar daar is na 10 getalle, so ek kan nie vir hulle sê, ons is van 1 tot by 10, daar is niks anders nie. Oorlik het ek dit sê, dan maak ek het vir hulle moeilik. Mens moet ook hulle, jy kan hulle blootstel, daar is bijvoorbeeld 400 of 1000 of 1 miljoen, en dan dat hulle dit net weet, dit help vir my as hulle met die getalle lyn, begin met hom, laat hulle sien dat doen een stikkie, so ek gaan dat nou net van 0 tot 10 doen, en is ook net jou getalle. Dan later kan ons minusse insit, of ons kan halwes insit, soos wat hulle aangaan leer hulle van irrationaal, dan sien hulle, ok, dit is goedkies wat ek bysit, dit was nog altyd daar, ek het net ook sekere goed gesien, ek sien net die grootste goed ook. Want as ek self denk, in my kinderdae, moes ons die hele tyd getal het in 3's en in 6's en al daai. En ek kon nooit bygebly het nie. En van het ek vir die kinders self dit leer in my wiskunde klas en ek het 'n getallelyn in my klas, kan ek daar staan en ek kan die patroon sien. En baie van die kinders moet dit visueel sien en hulle moet die patroon sien. Om het net uit jou kop uit te sien is baie moeilik. En ek denk dit is een van die dinge wat die onderwijsers die grootste fout maak, is dat baie van die kinders is visuele leerders. En dis ook om die patrone van thinking tools so goed werk, want hulle moet dit kan sien. En nou die meeste van die onderwijsers se getallelyne begin by 0. En dit is vir my verkeerd, want 0 is die middelpunt. Hy het positieve getalle en negatieve getalle. En vir al graad 4, 5 en 6 kinders in normale skole weet het nie, hulle dink hy begin by 0. En dan sukkel hulle met daai konsep in graad 7 van die minusgetalle en negatieve getalle. Ja, mens kan sê ons met goed, soos met geboue en goed vir hulle daai ding wys en sê, okay, maar wat beteken minus 1? As ek by gebou is, as jy hulle van hierdie groot sentrums vat. Dat hulle net al, hulle hoef nie te verstaan hoe dit werk nie, jy gaan nou nie vir vra wat groter minus 2 of minus 1 nie. Maar het goed is hulle net weet, daar is meer dinge as wat hulle sien. En ek dink precies, ek stem saam met dat die mens nou nie vir een graad 1 keer die negatieve getalle gaan wys nie, maar daai van die huisbak kan perfect werk om te sê, as jy opgaan, dan is het vloer 1, vloer 2, vloer 3, maar as jy afgaan, dan is het minder, jy gaan onder die grond in. Dit is een baie oulike manier om dit dalk te begin, verduidelik. Ja, ek verkies om dit met hulle so te doen, want die getallelyn, die van links na rechts, maak hier rarig sin, nie vir een wat het die eerste keer doen nie. Ja. Op en af maak, want het kom op die thermometer ook neer. En dan, as een mens dit dan so verduidelik, dan kan jy sê, maar die getallelyn hoef nie, ook nie net horizontaal te loop nie, hy kan vertikaal ook loop. Ja.
Ek dink dit het in terme... Is al? Ek dink dit in terme van konkreet, as ons terugkom na die sweeties toe. As ek 6 sweeties op my tafel het, en ek wil 7 wegvat, dan konkreet raak het vir die kind, dis nie moontlik nie, ek het net 6. En ek dink dis waar ons op graad 1 vlak, jy kan nie meer wegvat as wat jy het nie. Want ons werk konkreet. En daar is nie, as daar net soveel op jou tafel is, is daar net soveel op jou tafel. Ek kan dit daar vir jou verduidelik deur te sê, hulle moet vir jou 5 sweeties betaal, maar jy deel hulle net elkeen 4 sweeties uit. En dan moet hulle nou vir jou die lekkers gee, en dan sê ek vir hulle, okay, wat nou, het julle nou betaal vir wat julle het, en dan gaan hulle nou vir jou sê, nee, maar ons skuld nog hier. En dan kan hulle makkelijk vir die minus uitkom, want minus 1 beteken, hulle skuld jou 1, plus 1 beteken hulle het 1 sweeties. Ja, jy sien, dit is belangrijk, hulle hoef nie die som te doen nie, hulle moet net die concept verstaan. Ja. Ja. Okay, alright. Ek wil 2 dinge sê, maar ek die ene dat ek vergeet, jy weet, ons sit nou met verdieping, sies, so. Besef jy, ons praat van verdieping 1, 2 en 3, maar verdieping beteken eindelijk af. So ons taal is op een bietjie te mekaar. Ek wil net daar by die breke in sluit, die 5 van die 3 af. Ek doe nou baie breke somme met die kinders, want dit is somme so graad 4 en 5 werk, wat ek self hanteer. En nou dan kry jy die oukies daar so, as ek nou sê, nou maar kom ons tel by mekaar, dit is nou eerst een lang story voor die tyd, totdat ons nou by 1/2 plus 1/3 kom, en as ons hier by die KGV kom, nou onthou, hulle was al bykie daar bekend gestel, dan sal een van my sê, ek kan 6 skrywe, dan sal ander een van my sê 12, dan sê ek, oké, okay, goed, ons maak hier bietjie spasie, ons gaan nou jou som doen, hè. So, wat ek eindelijk hierdeur probeer sê, is as die mens in die klas staan, behoort jy eindelijk hierdie ene op hulle te trek, en te sê, goed, jy weet nou hoe om breeksomme te doen, hier is, maar ek bly by my maklike voorbeeld, 1/2 plus 1/3, sit jou geel hoed op, ek soek sommer 5 maniere hoe om te doen, ok, of kom sê 1 en 1/2 plus 1 en 1/3, ne? Met ander woorde, hulle moet nou die 2's by mekaar tel, dis 1 manier om te doen, en dan moet hulle die KGV doen met 6 en 12 en 18 en al daai, so dat hulle achterkom dat, en dis hier die selfdoen ding wat ons net van gepraat het, en my pepermele ding, so dat ons self achterkom, dit maak nie saak wat is die groothede waarin jy werk met die KGV nie, jy gaan nog steeds by die selle antwoord uitkom, jy moet net 'n bietjie meer deel, so ek dink dit is 'n ding wat ons, ek haak nou by Isel aan, dat ons die kinders die ervaring moet gee, en te sê, ek soek hierdie sommer, ek soek geel hoed, 5 maniere om by die selfde antwoord uit te kom, jy weer aan toets hulle dit, en nou kom al jou peer learning en al die goede, so ek dink daar gaan ons 'n lekker skerp inzicht kry, as hulle sien, jy kan begin manipuleer, besef jy hoe sterk moet het jou laat voel om 'n som op 5 maniere te doen, en by die selfde antwoord uit te kom bevestigend. Dit is wat ek op daai ene wou gesit het. Ok, mense, dit is ons uur, ek kan nie vir julle vertel wat se inzicht en denkwaarde gee julle vir my elke keer nie. Carmen, baie dankie vir jou en ons het nou eindelijk uitgekom precies by wat ek wou, nee, ons het nog nie uitgekom by. O, weet jy wat, iets wat ek vir julle wil sê is, Carmen, ek sien een matrix, onthou julle, een keer het ek weer in die groep gesê, ons moet bietjie gaan sit en dink om vir die kinders te help, en dis dalk 'n eksamen ding, oe, dit kom met die eksamen bang story,
dat hulle moet gaan maar eindelijk een matrix opstel wat hulle sê op watter maniere, ja, ek wil twee dinge sê, op watter maniere kan wiskunde somme gevra word? Wat is jou, jy weet, jou Bloom instructies, jy weet, los op trek een grafiek. Jy weet, ek dink, en ek het laatst gesê, ek dink daar seker so 30 of 40 is daar sulke instructies, nee? Dis die een ding wat ek by julle wil laat. Die ander ding is hierdie ding van die som nie herken nie, wat ons verlede keer mekaar in die lig gelaat het, het ek so bietjie daaroor gedink. Ek wonder as ons bietjie in reverse engineering ingaan en vir 'n kind 'n som daar neerplak en te sê wat is die opdrag? Wat gaan hierdie som vir jou vra? Formuleer jy die vraag? Het hang nou, jy sien, ek koppel nou met die matrix, wat ek net gesê het, hoeveel maniere, wat se type vraag met die vraag by antwoord uit te kom, so dat hulle, as hulle soms so kyk, en hulle moet vir my sê, of dit prakties haalbaar is, dat hulle sê, goed, as ek hierdie som so kry, dan beteken het, die persoon wat of my geet wou gehad het, ek moet. So ek wil daai enetjie bietjie toets by julle. Sal het kan werk op so 'n manier? Ja, ek dink dit werk vir hulle baie lekker om te kan sien hoe, wat moet hulle verwag. Want as hulle net blind staar om die antwoord te kry, dit is nag as hulle vraestels kry. So dit gee hulle nogal waardevolle goed. Ek sal baie keer vir hulle sê, dis die antwoord. Wat gaan ek vir jou vra, so dat jy daai antwoord gaan geef, alles ek bijvoorbeeld by faktorisering is. Wat gaan ek vir jou vra, dat die antwoord x kwadraat min 9 is? En dan moet hulle nou kan terugdink. Ek hou daarvan, kom ek gee myne op 'n ander manier. Kom ek vat 'n matriek vraestel, hier werk ons baie vraestelle uit, en ek tip ek al die vrae uit. En ek sê, daar sy, swem. So dit kan werk. Ja, ek dink vir al die grafieke, die funksies, kan dit verskriklik lekker werk. Geef hulle die, of selfs meetkunde. Geef hulle skets, sê hulle, wat kan ons vraai uit? Ja, ek is baie lief om hulle daai ding te sê van, wat sien jy? Ja, geef hulle skets, wat kan jy sien? Noem gauw vir al jou stellings wat jy sien. Dan ga ek kyk nie na die vraag eers nie. En daaraan kyk ons, ook okay, wat het hulle nou gevra van wat ek gedink het lig. Jy sien, dit vat die spanning. Jy sien, ek dink deel van die, en ek spekuleer, deel van die probleem, hoekom hulle in die examen gat en val as die papier uitgedeel word, is, hulle het nie genoeg om 'n som gestaan en om van verskillende kante af gekyk nie. Jy hoor wat ek sê. Met ander woorde, hierdie som kan dit, as hy so lyk, kan hy vir my dit vra en dit vra. Hy kan nooit vir my dit vra nie, want ek weet hy kan dit nie vir my vra nie, want jy weet, wiskundig kan hy dit nie doen nie, maar hy kan vir my dit en dit en dit vra. So met ander woorde, jy benader 'n vraag, 'n som, benader jy, ek wil amper sê, holisties is die woord, holisties, dan sê, okay, goed, ek sien hierdie som, die examinator kon net sowel dit ook gevra het, of weet jy wat, as hy hierdie gegee het, kon hy daai gevra het, maar hy kan nie hierdie vra nie, wat hy het nie daai gegee nie. En ek dink hierdie manipulatiewe, as dit die woord is, kundigheid, ervaring het ons kinders nie, want hulle het net die sommetjies gedoen. Hulle het nie van, jyp, jyself praat. So, met ander woorde, as ek het 'n praktiese voorbeeld kan maak, in 4, 5 en 6, selfs graad 3, in terme van tyd, ek kan net wysers bysit of ek kan die digitale tyd gee of ek kan verloop gee. Daar's niks meer wat jy met dit kan doen. As dit in tyd nie.
ja, vir ons is dit nou makkelijk, want ons weet dit. Want ons is deur dit. Kan jy sien? Ja. Maar die bedoel, arme maar, kind, ja. Dis jou, dit is die, die mensies wat aan hom is vir die kind, zodat hy letterlijk multilevel na enige som in tyd kan kyk. In groot ja, 4, ja, ja, dit is wat ek sê. Ok. Praat ons diezelfde taal. Ek wil gegeven, ek het niet toe, vraag stel ek jou, dat ek gegeven daar kan, kan uit. Oom, ek noem so mama net so, terwyl oom, ek het so ja. Met die groot 9, het ons so, in een van die klasse het ons bijvoorbeeld by grafieke vergelijking neergeskryf, en dan het ek hulle nou uitgedaag om vir my vrae uit te dink rondom daai vergelijking, en dan het ons somme funksies en verwantskappe na grafieke, en dan het ons dit daai vrae weer vir 'n ander klas gegee. Dit is wat hulle uitgedink het, en het was nogal goed om te sien watter klas het amper meer insig wat hulle vir mekaar, wat hulle daar uitdink. Hulle dink die vrae uit. Kom ons vat nou net, en dan moet ons nou ophou, want ons werk toe helemaal taart vir die donderdag, want as ek nou net na hierdie vraagstellingie kyk, nou, seker van die goed is nou nie, nie die getalwaarde van die syfer. Ok, kan jy sien, as jy sê, vraag vir my een vraag oor die getalwaardes, kan jy sien, dan kan jy sê, ok, oor dis makkelijk, iemand kan vir jou vraag, wat is 3 se waarde, wat is 2 se waarde, wat is 8 se waarde, ne? En as ons gaan van, jy skryf net, soveel milliliter, en dan liter, dan sê jy, ok, goed, wat kan die vraag vir jou vraag? Dit is type van, excuse, ek wil nie te diep aan gaan nie, dit is type van waarin ek gaan, dat hulle, en ek dink dis wat jy ook sê, maar is daar, dat hulle kan begin achterkom, yes, maar ek kan ook dink, en ek kan 'n vraag begin vooruit sien, en ek het die ervaring om dit te doen. Kom ons vat nou net Carmen se kinders, wat hy, en sy wat die prys met hulle gewen het. Daar lê 'n geweldige klomp probleemoplossingsvaardighede, potentiaal wat in vaardighede omskep is, ne? Nou kan jy, nou vat ons 'n ander klasie in Pofadder, is nie meer Pofadder nie, in Pofadder, en ons sê, luister, probeer julle hierdie probleem oplos, dan het hulle avatar, probleemoplossings avatar, nog nie so gegroei, soos daai kinders van Carmen, wat probleemoplossings, dink nie so, hulle gaan net vir jou sê, bou die volgende bal, ek sal hom bed, waar hierdie ander sê, jes, ons weet nie wat met die bal te doen nie, en dit is waar jy en ek wil beweeg, dink ek moet ons beweeg. Carmen, maak het sin. En Carmen het nou Kas, noem net gauw weer vir my, wat het jy in die begin dit genoem, multi jy het so oulike woord gebruik, wat ek nie nou op kan kom nie. Holisties? Matrix? Nee. Toe ek van wat gepraat het, Isa? Van die verskillende maniere hoe een kind na die inligting kan kyk om vraagvoorspelling te doen. Dit is het multidimensioneel? Ek sal om replay. Ek het, as hy om luister, ek dink ek het gesê, multidimensioneel, toe sê ek maar, of is eerder holisties, na die probleem te kyk. Ek dink dis wat ek gesê het, ons kan luister. Ek sal bietjie luister, dit was, ja, my so akkurate beskrywing. En ek dink as ons daai kapasiteit bou, wat ek noem maar Carmen se geval, al kinders is probleem oplossend, dit is fiks daarin, om dit te kan doen. So, nou kan jy maar vir hom die vraag gooi, ek kan my vraag interpreteer. Ek dink maar aan baie persoonlike dinge, wat ek met ander mense mee besig is, hulle klomp persoonlike dinge, en hoe meer jy met hulle praat, hoe meer kom jy achter, maar eens weet jy, die paadjie wat hulle gesien het, was net eendimensioneel, maar daar is soveel opties en alternatiewe. Kom ek nou vir julle ander ene, ne? Wat ons hoor in ons land, wat
wat de uitdaging is, wat ons nie kan doen nie, daar is nie sulke vaardighede nie. Nou moet die politiek, nou moet hulle in koalisie ingaan. Kan jy sien, koalisie denken is een ander denken as om te sê, ek is een oppositie, of ek is in een beheerpartij. Dit is twee dinge, jy moet beginnen juggle. Dit is misschien wat ons moet ding wat ons in gedachten moet hou. Jy moet beginnen juggle, meer as een bal in die lucht kan hou, met die som, om te zien wat gaat hier so aan. Waar ons is bezig om met somme net een tennisbal tegen een muur te slaan, en as hy terugkom, dan slaat ons om terug. Waar ons moet beginnen dink, soos amper soos hierdie gesprekke hier, ons moet een ding bezig, maar ons hou drie ander balle ook in die lucht, en die lewe bestaan nie net uit die tennisbal voor en toe in die raket weer terug. Nie maak het sin nie, Zel? Ja, dit doen. Okay. Dit is soos om die balliekies allemaal gelijk onder water te hou. Ja. So, en hoe meer mense oor hierdie goed te praat, hoe meer kom die lucht. So ek sê vir julle groot waardering. Okay. Fransie, ek gaan net vir jou sê om 'n teiken uit te gee. Het niks gepraat nie, het so bietjie. Nee, wat ek in my graad enetjie gaan bietjie ook 'n paar ontploffings nou begin doen. Maar nee, ag, dit is lekker om weer net 'n ander manier weer te sien. Mens dink so vinnig en maar net weer te besef dat wat ook al ons mee besig is, ons is besig met die regte dinge. Ja, ons het die regte, ons dink ons vra die regte vrae, ons tackle die regte probleme, ons is nog nie by die oplossings nie. Maar ek begin een licht te sien. Nou sê, individueel, Carmen, baie dankie vir jou, baie waardevolle inzette, Marista, jou nou ook, Fransie, jou nou ook, en Isel, dankie, jy gooi altijd so lekker curveball, maar jy het altijd so, wat noem mense dit, groen lichtbalpie met jou inzichte, baie dankie vir jou inzette ook, hoor. Dankie. Daar sê julle, goeie aand verder vir julle, as julle nie moeg is nie, dan kuier ons volgende donderdag, en as dit laat ons 'n slag oor, dit is ook reg. Baie dankie, goed gaan verder, wees veilig, hoor. Dankie.